Jy kyk na Tekterrein en in hierdie episode fokus ons op boerderye as geïntegreerde besighede met al die pilare wat boere in ag moet neem. Ons sprekers vandag sluit in Dr. Johnny van der Merwe en Thomas Strydom, sowel as Dr. Michael Bradfield. Jaco Beyers en Hentie Breed van John Deere sluit dan ook by ons aan om te gesels oor die rol van tegnologie om winsgewendheid te verseker. Welkom by die eerste episode van die tweede reeks van Tekterrein. Nou in hierdie episode gaan ons vir julle 'n voorsmaakie gee van wat in die res van die reeks gaan gebeur. Landbou is 'n komplekse besigheid. Aan die een kant is daar seisoene. En hierdie seisoene is nie altyd voorspelbaar nie en is ook nie dieselfde as wat die vorige jaar was nie. Inteendeel, daar's groter verskille wat intree soos klimaatsverandering die landbousektor begin raak. Maar dan is daar ook pilare. En hierdie pilare moet almal in plek wees. Nou hierdie pilare kan van finansies gaan, dit kan te doen hê met siektes beide by vee, by landbouprodukte, dit gaan oor bemarking, dit gaan oor bewerkingsmetodes, dit gaan oor meganiese aanwending, dit gaan oor die gebruik van verskeie reekse tegnologie. So hierdie pilare is elkeen gespesialiseerd en elkeen van hierdie pilare moet reg staan. Anderster, as jy een van hierdie goed verkeerd kry, kan jou hele landboubesigheid op risiko gaan. Nou ons gaan vandag begin deur so bietjie te gesels oor kundigheid. Watter kundigheid is beskikbaar en hoe daai kundigheid gebruik moet word. Saam met my in die ateljee is Dr. Johnny van der Merwe, 'n landbouekonoom by AMT en Thomas Strydom, hy is by Sion Agri. Kom ons begin, Johnny. As 'n mens jou seisoen benader en jy begin kyk na tegnologie en jy begin kyk na kundigheid, hoe benader jy dit? Ja, toe, soos jy ook tereg genoem het, ek dink landbou is 'n ongelooflike komplekse besigheid en het al hoe meer kompleks geraak. Daar is soveel veranderlikes natuurlik wat in hierdie bedryf ingetree het met die internasionale omgewing, ons plaaslike omgewing. En ek dink is noodsaaklik om kenners in jou kring te hê wat natuurlik jou beste vooruitsigte ook natuurlik na belang het. En ek dink mens moet dit as 'n besigheid benader. Landbou, ons is nie meer die ou tyd se boere nie, ons is regtig 'n komplekse produsente, 'n besigheid wat jy daar het. En dis moet jy gaan kyk na finansiering. Jy moet 'n goeie boekhouer hê wat jy kan vertrou wat vir jou natuurlik werk. En natuurlik moet jy dan bietjie dieper na gaan kyk om jou produksieomstandighede ook te gaan bestuur. Jou het sê jy nou lewendawe bestuurder is of jy 'n graan present natuurlik is, jy moet kenners in daai bedryf inkry wat jou kan versterk. Jy moet jouself amper as die bestuurder sien of as die oorhoofse bestuurder wees sien en dan jou kenners in jou intrek, onder jou intrek wat jou kan help om jou natuurlike hulpbronne natuurlik baie meer effektief te bestuur. As dit kom by mechanisasie wat baie kompleks kan raak, moet jy iemand inkry om dit natuurlik nader te trek en natuurlik markte. Die markte is ongelooflik ingewikkeld en onvoorspelbaar ook. Ons het net nou ook gepraat van hoe onvoorspelbaar en op en af volatiel die markte ook natuurlik is en is natuurlik baie goed om iemand wat jou belange voor eers te dra natuurlik in jou kring ook te hê en natuurlik al daai kenners bymekaar te trek en dan jou beplanning vir die seisoen te gaan doen. En ek dink die belangrikste tema wat jy moet na kyk is 'n scenario beplanning. Jy moet gaan kyk na wat is 'n slegte scenario vir jou vir die volgende seisoen, wat is 'n goeie scenario en wat is die gemiddeld wat jy eintlik kan verwag. En ek dink risikobestuur, oor die algemeen is risikobestuur 'n baie belangrike aspek om te gaan kyk met al hierdie veranderlikes. Thomas, ek wil na jou toe gaan om te meet is te weet. So jy moet op 'n manier dit kan meet op grondvlak. Hoe werk dit? Toe ja, van ons kant af is ons onafhanklike landbouadviseurs wat fokus daarop om inligting in te samel vir 'n boer op grondvlak. So ons gebruik presisieboerdery beginsels om dit reg te kry. Nou presisieboerdery is 'n baie wye beginsel in die opsig van dit kan wees op inligting gebaseer, dit kan toerusting, dit kan masjinerie, dit kan 'n klomp goed wees, maar ons fokus uiteindelik op die inligting gedeelte. So op grondvlak wat ons doen, op onafhanklike basis is om grondontledings vir 'n boer te doen op grid grondontledings, deur te gaan na die grondklassifikasie, die fisiese eienskappe van die grond,
blaarontledings in die seisoen, gewasinspeksies, alles om goeie inligting te probeer insamel, om vir die boer goeie advies te gee, en dan kan hy self besluit by wie koop, by watter produk. Ons gee ons opinie, maar hy daar saak bly die besluit by hom wie hy wil gaan verder gebruik. Uiteindelik is die boer se doelwit om volhoubaar te wees, en dit kom terug na winsgewendheid. Nie noodwendig na omset of enige van die elemente, dit kom terug op winsgewendheid. Hoe benader hou dit? Ja, ek dink daar is soveel elemente binnen in die landbouomgeving wat jy natuurlik effektief moet bestuur. Ek dink een van die, soos ek vroeger ook gesê het, onsekerhede in die mark al buiten is grootliks markpryse gedrewe en ook opbrengs gedrewe. Mens sal nooit weet hoe die natuur jou hanteer in 'n sekere jaar nie. Elke seisoen, soos jy ook genoem het, verskil. En ek dink dis belangrik om te meet precies wat in jou natuurlike hulpbronne aangaan en dan gebaseer op dit jou insette natuurlik effektief te probeer aanwend en tot 'n mate baie beter te bestuur. Ons weet insetkostes het ongelooflik gestyg die laaste paar jare wat natuurlik 'n baie groot druk op jou winsgewendheid plaas en so om presies jou wins jou natuurlike hulpbronne volhoubaar oor die langer termyn te bestuur is natuurlik noodsaaklik. En dan moet jy nou nog na die inkomste kant kyk, die markkant ook wat ook natuurlik 'n kardinale rol speel. En ons het nie landbouers is prysnemers. So om ingeligte besluite te neem en om jou risiko's te verskans deur die seisoen is natuurlik kardinaal. So Johnny, jy is 'n prysnemer. Jou insetkoste styg en jy het veranderlik is. Thomas, die rol van 'n adviseur. 'n Adviseur is nie iemand wat altyd met my saamstem nie. Dan het ek die verkeerde adviseur. Hoe maak 'n ou seker dat jy omring jouself met die regte adviseurs? Ek dink daar kom dit baie in rondom, ek wil amper sê die ondervinding van die adviseur wat jy wil gebruik, sy agtergrond en sy betrokkenheid en daarom sal jy moet gaan evalueer wat beskikbaar is in die mark. Maar soos ek ook vir jou sê, dit gaan nie regtig vir my oor die opinie daar agter nie as die inligting waarmee die adviseur moet werk. So ek dink dis vir ons belangriker om akkurate inligting in te samel, anders te soos ons sê, is dit maar net 'n opinie. Maar as ek met data werk en ek werk met goeie vaste inligting, dan kan ek beter besluite neem. En dan beteken dit dat die besluit word geneem op wetenskaplike definieerbare uitkomste. Is dit waar jy wil afstuur? Ek sê altyd ja, ons dryf wins per hektaar, ons dryf opbrengs per hektaar, maar met die beginsels wat ons volg, wil ons ook die boer se risiko probeer bestuur. So en hoe meer beter inligting ons mee kan werk en elke jaar dit verfyn, hoe beter kan ons daai risiko vir hom afbring, maar ook sy wins per hektaar beter bestuur deur varierende toediening van produkte en plante staan en sulke goed in sy stelsel in te bring om dit beter te kan hanteer. Johnny, kom ons gaan al die pad terug. 'n Element wat 'n klomp geld kos, wat kapitaal kos, is mekanisasie. Hoe benader ou die mekanisasie besluit? Ja, Theo, ek is self nou in 'n situasie, ons, en ek dink dit verskil van scenario tot scenario natuurlik, dit hang maar af hoe groot natuurlik jy produseer, wat jy produseer, al die verskillende aspekte wat daarna toe gaan, maar ek dink 'n mate van presisie moet jy begin doen, en daar's verskillende vlakke, soos Thomas ook gesê het, van presisie wat jy natuurlik kan benader, en hierdie toerusting kos baie geld, en ek dink om dit stelselmatig te benader, want jy moet jou insette, omdat insette so duur raak, jou kapitale investering raak verskriklik hoog natuurlik. So jy moet goeie plaasbeplanning natuurlik gaan doen, mekanisasiebeplanning op jou plaas natuurlik, wat vir jou kan sê die hoeveelheid kilowatt wat jy op 'n sekere tyd nodig het, en laat jy jou investering so optimaal as moontlik te kan maak, en natuurlik jou risiko natuurlik, dit gaan kom maar weer eens terug om jou risiko te gaan beperk. En dan kan jy stelselmatig begin oorskakel, en ek dink sodra jy die voordele sien van iemand wat adviseer soos Thomas op jou plaas kan doen, gaan jy natuurlik net, ek dink, dit stoomrol en dit vorentoe vat. Thomas, Johnny, wat verstaan julle onder presisieboerdery? Johnny, hoe definieer jy dit? Ja, ek dink van 'n landbouekonoomse se oogpunt af, is ek dink ek is dit om kostes natuurlik baie meer noukeurig te bestuur, jou beplanning vir die seisoen baie beter te kan doen, en vir dit het jy natuurlik al hierdie bronne van inligting nodig. En dit is 'n mate van presisie wat jy gaan begin doen, om jou trekker, jou boerderybeplanning baie beter te doen, om jou finansiële beplanning beter te doen, algehele kan ek sê maatskappybeplanning beter te doen, en dan gesamentlik met jou produksieomstandighede natuurlik ook te werk en vorentoe te gaan.
Thomas, hoe definieer jy dit? Vir my is presisieboerdery meer aan die produksiekant natuurlik. En dit is vir my om variasie te bestuur, so ek wil amper sê so intensief as moontlik ten opsigte van potensiale, grond, vrugbaarheid, die hele spektrum, maar ook baie belangrik vir my is om die grond, die produksie, die trekker, die stroper, alles bymekaar te bring en die goed alles saam te laat werk om op die ou einde te probeer 'n beter winsprojek daar te maak. Om uiteindelik winsgewendheid nie opbrengs of omset, maar winsgewendheid. Altyd winsgewendheid. Thomas, as jy praat van presisieboerdery, van tegnologie, van die mekanisasie tegnologie, hoe gemaklik is boere om hierdie kopskuif te maak? Om te skuif van die manier wat dit gedoen is, kom ons sê wat my oupa gedoen het of wat werk, na 'n nuwe manier, na presisieboerdery. Hoe gemaklik is boere om te skuif? Ek dink die jonger generasie word meer gemaklik as die ouer generasie, maar ek dink ook ek wil amper sê 'n paar jaar terug was dit baie duur want jy moes addisioneel die toerusting en goed gaan bykoop het. Nou as jy nou 'n nuwe trekker koop of 'n nuwe planter of 'n nuwe spuit, kom dit outomaties by om goed variërend te kan bestuur en te hanteer. So iewes skielik waar dit 'n paar jaar terug net vir die groot boer ek wil amper sê moontlik was, is dit iewes skielik vir die kleiner boer ook nou moontlik want hy moet tog 'n planter koop en nou het hy die vermoë om dit reg te hanteer. So ek dink dit word al en 'n groot ding is dit word dis baie meer gebruikersvriendelik as wat 5 of 10 jaar terug was. So dit word makliker, maar ek dink tog en dit wil ek spesifiek sê vir die boere is daar's baie keer 'n persepsie dat dit is moeilik. En dit is moeilik om oor te gaan, maar as jy met die regte adviseur of 'n maatskappy werk, kan hulle dit veel baie makliker doen. Dis eintlik noodsaaklik, né, Johnny? Ja, nee, verseker. Dit is natuurlik hulpbronne. Jy moet daai verskillende faktore moet jy effektief kan bestuur in jou besigheid om volhoubaar winsgewend op daai stuk grond te kan boer. Johnny, Thomas, baie dankie. Ek dink die vertrekpunt is dat as jy dit nie gaan toepas nie, pas op, jou buurman kan eindig met jou plaas. Ons gaan nou fokus spesifiek op die veekomponent met Dr. Michael Bradfield. Dis altyd 'n voorreg om met Dr. Michael Bradfield te gesels. Michael, baie welkom. Ja, en lekker om hier te wees, ja. Ek wil spesifiek praat oor vee en 'n veekomponent in 'n groter graanboerdery. Kom ons begin net eers. Is daar 'n geleentheid om 'n veekomponent by 'n groter graanboerdery te betrek? Ja, vir jou dis krities dat dit wel die geval is, want 'n veeboerdery is jou stabiele prys kapitaal as 'n ou dit mense dit so wil stel net. Terwyl graanboerdery ons weet pryse gaan maar op en af. Partykeer raak dit moeilik. Vee ook so, maar dit word as 'n kapitale belegging gesien en is natuurlik geïntegreer met 'n veeboerdery. Jy weet 'n graanboerdery byvoorbeeld mielieste in die winter wanneer die beeste nie kos het nie, word hulle vet op daai mielieste, selfs koring strooi gee ons ook vir beeste en so aan. Graan gaan deur beeste as jy daai ware ketting regtig wil benut en die graanpryse is byvoorbeeld laag, dan sit jy daai graan deur jou bees, jy weet. En dit is hoekom dit 'n integrale deel vorm van 'n beesboerdery. Jy praat van 'n kapitaaldeel daarvan. Dis vir my baie interessant. So dis amper vorm 'n stabiele faktor in terme van 'n kapitaalbou. Wat is jou risiko's? Op die reg. Wel kom ons net voor ons oor die risiko's praat. Dis hoekom dit vir my so belangrik is dat jy jou veeboerdery, jy weet in 'n graanboerdery opset, is 'n presisieboerdery. Graanboere is presisie mense. Jy weet daai mielie word so geplant of so iets. Maar vir een of ander rede en dit is Suid-Afrika spesifiek, hanteer hulle die veeboerdery half as 'n verlos ding is. Jy weet dis en dit moenie so wees nie. Net gou die risiko's, waar kom dit in? Ja, kyk die groot risiko in Suid-Afrika is dieregesondheid. Van 4% van ons produk word nou uitgevoer en dit het die hele pryse gelig. En soos onlangs met die backing plow uitbraak byvoorbeeld, jy weet dan stop daai uitvoermarkte. So dit is waar die risiko risiko is dieregesondheid. Kom ons praat so 'n bietjie dit goed geïntegreer. Mens moet dit presisie bestuur. Dit kan lekker winsgewend wees. Daar is natuurlik risiko's. Wat is die nuutste tendense as jy praat van veeboerdery en jy koppel dit hieraan? Ja, so nuutste tendense is 'n uitvoermark wat besig is om sterk te ontwikkel te word, veral opkomende boere wat ons moet intrek. Jy weet, wat sê 40% van ons beeste kom uit opkomende boere uit en hulle is glad nie deel van die waardeketting nie. So daar's vir ons 'n massiewe geleentheid as 'n organisasie, jy weet, as 'n hele organisasie om hulle in te trek.
En dan net sy tendense is om die vee meer effektief te maak. Hy moet minder kos eet, meer produseer. So daar soos baie boere wat nou die stoetbedryf wat dit sal meet en seker maak voeromset word word baie goed gemeet. Elektroniese oorplaatjies, daar's verskillende tipes en dis meer. Daar's selfs van hulle wat jou toelaat, jy sit 'n toring op, jy kan jou besig monitor wanneer hy eet, hoeveel hy eet, en al die sy gedragspersone, jou jy kan jou kalwingspersentasie opstoot deur om sulke tegnologie te gebruik. En dan die hele nuwe wêreld van genomika waar ons 'n bese DNA ontleed. Ons stuur en dit gebeur in stoetbedryf nou algemeen. Ons stuur 'n haarmonster in na laboratorium toe en ons sê vir jou so gaan hy teel. Jy weet deur 'n haarmonster teel. Dit is 'n nuwe tegnologie wat oopmaak. Die hele reproduksie tegnologie, jy weet, saad sexing, ons het nou 'n laboratorium in Bloemfontein wat onlangs oopgemaak het waar jy kan kies, jy wil vroulike diere hê of manlike diere hê, jy weet. En daai is die groot veranderings wat nou besig om plaas te vind. So jou advies as jy 'n groot graanboer is, is daar 'n besondere geleentheid om te diversifiseer en 'n winsgewende diversifikasieprogram aan te pak. 100% korrek. Dis wat moet gebeur. Michael, hulpbronne. En ons hoor baie van die bewaring van hulpbronne. Waar pas 'n veekomponent as 'n mens kyk na die optimale gebruik van hulpbronne, maar ook die bewaring daarvan? Ja, ons het moes dit dalk voorheen genoem het, nee. Veeboerdery pas in, want jy het jou graanboerdery wat die goeie grond benut, maar jy het jou koppies en randjies en al daai. Nou, dis waar die ekstra inkomste vandaan kom. So dit is hoekom dit geïntegreerde opset behoort te wees. En natuurlik vee kry 'n bietjie van 'n pak, is vol van metaangas en dis meer. Jy weet ons as mense skei metaangas af elke nou en dan, telk in die aand. En daaroor word ons geblameer. Maar natuurlik beeste skei dit af hier deur hulle monde en maar ons kan eintlik carbon neutral word soos die Engelsman sê indien ons dit reg bestuur, sorg dat hulle minder kos eet en meer vleis produseer. En weiding bestuur is natuurlik kardinaal en ons het altyd in ons lewens gelewe met 'n veeboerdery en met wild en dis meer. So om dit reg te bestuur is winsgewend, maar ook holisties. En dan kan ons verder vorentoe vat as 'n bedryf. En dit dra by tot die omgewing en die optimale gebruik van die omgewing. Presies. Michael, baie dankie. Wel, dit was Dr. Michael Bradfield, 'n man met 'n doktorsgraad in genetika. Mens kan gerus na hom luister. Net hierna sluit John Deere by ons aan en dan praat ons 'n bietjie oor tegnologie. Welkom terug. Jy kyk na Tekterrein en saam met my in die ateljee is Jaco Beyers en Hentie Breed. Jaco, ons het nou in die begin gesels oor die verskillende pilare in landbou, maar daar's ook verskillende boerdery aktiwiteite in verskillende dele van die land. Waar pas mekanisasie en mekanisasie tegnologie hierin? Tjou, ek wil graag begin deur te sê 'n trekker sonder 'n implement is eintlik maar net 'n fiets. As een ouetjie oor daar op sit, en jy kan as iemand oplaai nie. Die punt is van die wildboer tot die vrugteboer, graanboer. Elke boer het verskillende vertakkies daar om winsgewend te kan boer. En mekanisasie het 'n spesifieke oplossing vir daai boer. Jy kan nie net na jou buurman gaan kyk en sê dis wat hy doen. Ek het dit nodig nie. Daar's nie 'n one size fits all nie. Dis wat vir tegnologie daar is, dis wat vir ons 172 verskillende trekkermodelle kan vir die boere in Suid-Afrika byvoorbeeld kan daar stel. Dis die regte een wat nodig is vir jou op jou plaas met die regte kombinasie van 'n implement. En ons is bevoorreg om een van die gesofistikeerde handelaarsnetwerke daar te stel wat kan help konsulteer en kan sê wat is werklik jou as boer se behoefte. Want one size does not fit all. Dis wat is werklik nodig en wat is die regte tegnologie? Jy koop nie deesdae net tegnologie omdat dit groen en geel is of omdat my buurman dit het nie. Jy moet daai return on investment kry. Jy moet daai klop die som kan huis toe bring. Want anders hoe bly jy op die grond? Hoe bly jy winsgewend boer? En ons sien uit in hierdie reeks om daai mekanisasie pitkos te kan deel.
as ek na jou toe gaan, Hentie, as jy kyk na tegnologie, deel van tegnologie is ontwikkeling. Navorsing, nuwe produkontwikkeling, maar tegnologie staan nie stil nie. Waar staan John Deere op daai beginsel? Toe, ja, jy is heeltemal reg. In vandagse tyd om te ploeg en te plant en net te begin boer, dit werk nie meer nie. Dit is nie meer volhoubaar nie. Daar is soveel wat verander in tegnologie en amper op 'n daaglikse basis. Soos jy gesê het, voortdurend is daar vernuwing, daar is verandering en ons moet bybly. Nie net van mekanisasie kant af nie, maar soos ons vroeër vandag al gehoor het, op al die verskillende pilare in die boerderyomgewing. Maar van mekanisasie se kant af en John Deere se kant af, is ons baie gefokus op navorsing en ontwikkeling. Dit vind plaas op 'n daaglikse basis, daar is toegewyde spanne in John Deere wêreldwyd wat hier aan werk, om op die nuutste vlakke te kan beweeg. Nou, 'n ander deel van mekanisasie of van tegnologie, en daar mee saam kan ek sê presisie boerdery, dit het amper buzzwords geword. En baie mense dink, praat jy van tegnologie, presisie boerdery, dis alles net vir die hoë vlak boere. Maar jy kry verskillende vlakke, selfs van intree vlak af. Daar maak ons voorsiening en in die reeks wat ons gaan behandel, van intree vlak af tot die hoogste vlak. Op elke vlak kan jy amper 'n trappie verder beweeg om by te dra tot volhoubaarheid en winsgewendheid. Hentie, kan ek net by jou aanlas? Ons praat van R&D research and development. Ons het bevoorreg dat op hierdie stadium met ons 7 projekte wat ons in Afrika toets vir John Deere globaal. So ons is nie net hier net om 'n produk te verkoop nie, ons wil seker maak ons verkoop die regte produk vir Afrika toestande vir die Afrika boer. Dit bly vir ons belangrik. Jaco, winsgewendheid is een ding. Maar 'n mens moet tog spesifiek kyk na jou eie plaas. 100% toe. Jy kan nie meer vandag sê ek boer op hierdie stuk grond het sy 500 hektaar, 4000 hektaar of 12000 hektaar en dis my gemiddeld nie. Ou moet gaan kyk en sê hierdie hektaar, hierdie blok, wat is die winsgewendheid en die optimale potensiaal vir daai stuk grond. In die toekoms praat ons van ons wil dit bestuur per pit milie of koring of het sy boom, wat is die maksimale opbrengs wat ek daai stukkie uit kan kry, en dit is waarna ons dryf en glo waarna elke boer moet streef. Jaco, Hentie, baie dankie. Ek moet sê ek sien baie uit na hierdie reeks. Op die einde van die dag gaan elke boerdery na winsgewendheid. Klop daai som. En dis waarop ons gaan fokus in die volgende episode. Van my, Theo Foster, mooi loop.